Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en dis 'n voorreg om jou uit te nooi na 'n nuwe maand se meditasiereeks. In Julie maand het ek begin met 'n reeks genaamd God in die kantlyn. Augustus sit ek dit voort. In Julie het ons gekyk na mansfigure van waar God vanuit die kantlyn uit, hulle wat nie die helde is nie, werk en vir ons lewenslesse het om te leer. En nou in Augustus, in Vroue Maand, kom daar 'n klomp vroue na vore. Soms is dit vroue uit 'n heide nasie. Soms was dit 'n vrou, net iemand van wie jy nooit weer verder sou hoor nie. Soms was sy bloot bekend as die vrou van so en so. Soms was haar naam nooit daar nie. Maar elke keer was dit iemand wat iets vir jou kon leer om jou te herinner dat God deur enige mens se lewe kan werk, nie net deur die suksesvolles en die bekendes, die leiersfigure en die heldinne nie, maar deur gewone vroue, ma's, selfs jong dogters. Dis natuurlik 'n reeks vir almal, want is dit nie almal van ons wat op een of ander manier verbind word aan 'n vrou ergens in die kantlyn wat in ons lewe 'n rol gespeel het nie. Hoe werk die reeks? As jy dit nog nie ontvang nie, daar word saans 'n boodskap uitgestuur, die boodskap word soggens herhaal. Jy kan kies wanneer jy die boodskap wil ontvang. Al wat jy doen, is jy kontak die nommer hier op die skerm. Onthou ook dat die reeks in Engels en in Duits vir jou aangebied kan word. Natuurlik is daar ook musiek vir elke moontlike smaak. Die reeks word in 3 gedeel. Daar is 'n kort ankergedagte. As dit alles wat jy vandag kan lees, dan is dit soos 'n echo wat die hele dag deur jou gedagtes kan weerklink met 'n ankerteks. Vir die mense wat besig is en net 'n kort stukkie kan lees, is daar 'n kort opsomming. En dan vir mense met baie meer tyd, is daar Bybelverwysings wat vir jou meer oor hierdie stuk kan leer. Ek hoop regtig dat Augustus maand vir jou 'n besondere maand gaan wees en ek nooi jou uit om dit saam met my te doen. Jy gaan ook op die skerm my bankbesonderhede kry, want ek is volledig afhanklik van skenkings om hierdie meditasiereeks aan die gang te kan hou. Dankie vir jou bereidwilligheid om dit te doen en soos ek altyd sê, as dit vir jou iets beteken, oorweeg dit dan eers om 'n skenking te maak. Dankie dat ek vir jou kan vra om dit te oorweeg. Mag dit met jou goed gaan.